Ons toetrede tot die erediens kom uit Gesang 165, daarvan strofes 1 en 2. Na die fotum en die seëngroet sing ons tot lof van die Here uit Psalm 33, strofes 5 en 7. Dit is die TT Kloete beruiming voor in die liedboek. Laat ons aanbid en neerbuig. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Want hy is ons God en ons die volk van sy weide en die skape van sy hand. Broeders en susters, genade, barmhartigheid en liefde word die almal ryklik geskenk en vermenigvuldig van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Kom ons toets ons lewens aan die wet van die Here en vergewis onsself opnuut van hoe skuldig ons staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister nou na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak
van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onsself nou aan God se wet gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig staan teenoor God en teenoor mekaar. Kom ons sing dan nou saam uit Gesang 249 en daarvan strofes 9. Broers en susters, nadat ons ons skuld voor God bely het, verseker God se woord ons van sy genade. In Efesiërs 2 vers 8 staan daar: Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit dring ons tot geloofsbelydenis. Kom ons bely nou ons geloof soos volg: Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nadat ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Kom ons doen dit deur te sing uit Gesang 232 strofes 2. Ek noem die Gesang 232 strofes 2. Oh
Broeders en susters, ons skriflesing vanoggend, die laaste paar verse van die brief van Paulus aan die Galasiërs. Dit is hoofstuk 6 vanaf vers 11 tot en met vers 18 gaan ek lees. Die opskrif hier bokant die gedeelte sê, laaste waarskuwing en groet van Paulus. Van hier af skryf ek eiehandig aan julle. Kyk net die groot letters. Daardie mense wat so daarop aandring, dat julle ook moet laat besny, wil maar net uiterlik 'n goeie indruk maak, sodat hulle nie vervolg sou word terwille van die kruis van Christus nie. Al het hulle laat besny, onderhou hulle self nie die wet van Moses nie, maar hulle wil net hê dat julle moet laat besny, sodat hulle kan roem oor wat met julle liggaam gebeur het. Maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus. Want deur die kruis is die wêreld vir my dood en ek vir die wêreld. Of 'n mens besny is of nie, is nie van belang nie, maar dat jy 'n nuwe mens is. En almal wat volgens hierdie beginsel leef, die ware Israel, mag God aan hulle vrede gee en barmhartigheid bewys. Niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, want ek dra al klaar die littekens van Jesus aan my liggaam. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle wees, broers. Amen. Tot sover, gelukkig is elkeen wat die woord van die Here hoor en ook daarna luister. Broeders en susters, kom ons bid nou saam. Here onse God, dit is weer eens met eerbied en ontzag dat ons in die gebed tot U nader en U aanbid as die almagtige God, die skepper van die hemel en die aarde, maar ook die onderhouer van alles wat U tot stand gebring het. En onse Vader, omdat U alles begin het, is U ook die een wat alles eenmaal tot 'n volmaakte einde sal bring met die wederkoms van U Seun en ons Verlosser Jesus Christus. Maar onse Vader, nou dank ons U ook vir die vrede wat U in Hom aan ons geskenk het. Die vrede wat die wêreld nie het nie en ook nie kan gee nie. Die vrede wat die verslae hart weer ophef en die dowwe oog ook weer glans gee. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Seën die verkondiging van U woord vanoggend
en mag hierdie woord dien tot versterking van almal wat daarna luister. En Here onse God, gee dat u kerk getrou en standvastig u woord sal bly verkondig. Dink aan almal wat siek is. Maar Here onse God, dink ook aan ons pastoriepaar. Bring hulle weer veilig tuis, hier waar hulle woon en ook elke dag moet werk. En onse Vader, daar is ook dankbaarheid in ons hart, dat dit beter gaan met Lisette se vader. En die gebed is, dat dit elke dag beter en beter met hom sal gaan, en hy weer sy volle gesondheid sal erwin. Verhoor ons gebed, nie op grond van iets in ons nie, maar verhoor ons gebed alleen in die naam van ons enigste verlosser, Jesus Christus. Amen. Kom ons sing nou van 'n bekende gesang, 514. Kom ons sing altyd die strofes. Ek weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef. 514, altyd die strofes. Broeders en susters, die teks vir die prediking vanoggend, Galasiërs 6 vers 17. Niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, want ek dra al klaar die littekens van Jesus aan my liggaam. Niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, want ek dra al klaar die littekens van Jesus aan my liggaam. Broeders en susters, ons weet nie vandag presies meer
na watter gebied Paulus as Galasië verwys nie. Moontlik was dit die noordelike deel van die provinsie Klein-Asië, of dit kon ook 'n Romeinse provinsie wees van die 1ste eeu na Christus. Maar nou maak dit nie juis saak waar die grense van Galasië gelê het nie. Belangrik is om te weet dat Paulus deur daardie landstreek gereis het, die evangelie van Christus verkondig het en ook gemeentes op die been gebring het. Aanvanklik was daardie ou gemeentetjies maar baie klein, maar geleidelik het hulle gegroei, want van die lidmate het ook betrokke geraak by die evangelisasiewerk in die gemeente. En broers en susters, vir 'n rukkie het dit baie goed gegaan in die gemeente van Galasië. Maar ongelukkig het daartoe dwaalleraars na die gemeente toe gekom en die gemeente verwar met vals boodskappe. En broers en susters, hierdie dwaalleraars het gesê, die algenoegsaamheid van Christus se werk daar aan die kruis op Golgotha was nie genoeg nie. Daar moet nog iets bykom. Sy kruisoffer was te min, dis te klein. Ja, daar moet nog iets bykom. En het hulle gesê, die Joodse feesdae moet nog, verskoon tog, die Joodse feesdae moet nog onderhou word. Die ou Joodse Sabbat moet nog onderhou word. En die mans moet ook besny word. En broeders en susters, as 'n mens al hierdie dinge hoor, dan weet ons onmiddellik wie hierdie dwaalleraars was. Dit was Jode wat daarvan uit Jerusalem oorgekom het na Galasië toe en het hulle die mense, die lidmate daar verwar. En nou skryf Paulus aan die gemeente van Galasië en druk hy hulle dit sterk op die hart. Moet asseblief nie voor hierdie dwaalleraars soeg nie. Die evangelie boodskap, die boodskap van die kruis wat ek gebring het, dit is die ware en suiwer evangelie. Hierdie blye boodskap verseker julle dat julle ook aan Christus behoort. Julle sonde is weggeneem. En deur sy opstanding uit die dood is julle ook verseker van die ewige lewe. Moenie soeg voor hierdie dwaalleraars nie. En broeders en susters, in sy skrywe maak Paulus ook die verdoemende uitspraak. Hy sê moenie na hierdie mense luister nie. Hy sê al kom daar ook 'n engel vanuit die hemel wat 'n ander boodskap verkondig as die wat ek aan julle verkondig het. Luister net wat sê hy, broers en susters. Hy sê die vloek van God
sal so 'n engel dan ook tref. Hou vas aan God se verlossingswerk in Jesus Christus. Hy sê hou vas aan hierdie Christus evangelie alleen. En dan kom hy ook met hierdie treffende gedeelte, ons teksvers. Niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, want ek dra die littekens van Christus aan my liggaam. En broeders en susters, die woordjie vir verder, niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, beteken in die Griekse taal letterlik vir die res. Paulus sê vir hierdie klomp dwaalleraars, julle kom met ander dinge, julle kom met resdinge, julle verwar net die gemeente, julle hoor nie wat ek in Christus verkondig het nie. Los hierdie vir die resdinge. Bly by die hoofsaak. Bly by die alfa en die omega. Bly by die verlossingswerk van God in Jesus Christus. Hierdie ander dinge wat die dwaalleraars voor julle deure kom lê, moet asseblief nie daarna luister nie. En broeders en susters, en om sy verbondenheid, sy noue verbondenheid met Christus te bevestig, en ook om die waarheid van sy boodskap sterk na vore te bring, sê hy, ek dra ook die littekens van Christus aan my liggaam. En broers en susters, om nie net weer so bietjie na die Griekse teks toe te neem, die woordjie vir littekens in die Griekse taal is stigmata. Stigmata. En ons ken die woordjie stigma goed in ons Afrikaanse taal. As daar aan iemand 'n stigmata kleef, weet ons dat daardie persoon 'n baie onverantwoordelike daad verrig het. Stigmata, littekens, was egter nie vir Paulus 'n ongunstige woord nie. Nie vir hom was dit 'n gunstige woord. En as hy sê, hy dra die littekens van Christus aan sy liggaam, bedoel hy daarmee dat hy nou verbonde aan Christus is, dat hy ook aan Christus behoort. Ja, hy is 'n kind van die Here. Paulus sê vir die gemeente, moenie agter hierdie dwaalleraars aanloop nie. Moenie luister wat hulle voor julle deur kom lê nie. Ek het die ware evangelie aan julle kom verkondig. Daar is geen ander evangelie as die verlossingswoord van Jesus Christus nie. En vir hierdie evangelie het ek baie gelei. Dikwels was my arms in kettings gewees. My bene was in blokke en dit was baie pynlik. Vir dae is ek in 'n donker kerker opgesluit, sonder kos en sonder water. En dan as ek daar uitkom, het die mense my met klippe bestook en my verdood op die pad agtergelaat. Hierdie littekens, hierdie stigmata aan my liggaam
het ek opgedoen ter wille van my verlosser Jesus Christus. Dit is eintlik my dekorasies, want sy boodskap wat ek verkondig het, is die ware en suiwer evangelie. Hiersonder kan geen mens die ewige lewe bereik nie. Hierdie littekens is my dekorasies, net soos wat 'n generaal sy dekorasies hier op sy bors dra, om daardeur aan te toon hoe dapper hy in die oorlog geveg het. So is hierdie littekens, hierdie stigmata, Paulus se dekorasies, en dit het hy alles opgedoen ter wille van sy verlosser Jesus Christus. Broeders en susters, ons weet, ons leef nie vandag meer in 'n maklike wêreld nie. Maar kom, ons as gelowiges staan saam met Paulus by hierdie ware, by hierdie suiwer evangelie. Ja, soos ons dit ook uit sy woord ontvang het. Daar is geen ander evangelie nie. Daarom kon Paulus op 'n stadium ook uitroep, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Ja, kom ons staan saam met Paulus by hierdie ware en suiwer evangelie. En nou weet ons, broers en susters, uit onsself kan ons dit nie doen nie. Maar ons het die sekerheid. Ons het iemand by ons. Ons het sy Gees by ons, wat in ons woon, en ons ook elke dag in hierdie waarheid vashou. Daar is geen ander evangelie nie. Amen. Kom ons dank saam. Here onse God, wat 'n groot voorreg om vanoggend weer hier in u kerk byeen te kon wees en na die verkondiging van hierdie verlossingsevangelie te kon luister. Gee dat ons die skat daaruit vir ons sal toeëien, bovenal die groot skat dat u bereid was om u seun op te offer, om aan ons die ewige lewe te gee. En kan ons, solank as wat u ons mag spaar, met kalme geloofsvertroue die pad wat voor ons lê aan u hand bewandel. Wil ons vandag verder begelei, en as ons vanaand gaan rus, u aan ons almal 'n verfrissende nagrus sal skenk. Dit alles vra ons in die naam van ons enigste verlosser, Jesus Christus. Amen. Kom ons sing nou ten slotte van Gesang 542. 542, ons sing ook daar 2 strofes, die eerste en die tweede. Jesus ons loof u, Jesus ons prys u, daardie 2 strofes.
Here sal ons seën en ons beskerm. Die Here sal tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Die Here sal ons gebede verhoor en aan ons sy vrede gee. Amen.